1 Petrus 4 verse 1 tot 8. Gister was Goeie Vrydag. Môre is Opstandingssondag. Ons is in die tyd waar Christus in die graf is. Die tyd wat vir ons die stilte bring. Die stilte en die herinnering om te besef dat iemand moes sterf sodat ek kan lewe. Herinnering daaraan dat ons tyd min is. Vers 7. Die einde van alles is naby. Daarom moet julle self beheers en nugter wees sodat julle kan bid. Die einde is naby. Die einde is vir baie mense naby. Baie mense het nog nie daardie verhouding met God nie. Vandag in hierdie stille oomblik bid ons vir dit. Ons pleit by die Here vir mense wat nie vir hulle self pleit nie. Ons pleit vir vergifnis van sonde. Ons pleit by die Here dat hy deur sy Gees mense sal oortuig dat ons herlewing sal beleef, dat die kerk môre saam met Christus uit die graf sal opstaan. Dat ons sal opstaan as nuwe mense. Mense wat aan God behoort. Kom ons pleit by die Here vir herlewing, nie net hier in ons gemeenskap nie, maar in die land en in die wêreld. 'n Nuut ontdek van wie God is.